Goedemorgen, ons groet julle allemaal in die wonderlijke naam van ons Jesus Christus. Baie dankie dat julle ingeskakel het en welkom in ons geselsprogram. Oudere gewoonte, Koos Koen van Mall Worship en saam met my Konrad Besuidenhout. Konrad, baie welkom. Jees, hallo Koos, Konrad. Gedankie met jou, Konrad. Was jou, hoe was jou week in die week, Koos? My week is dieselfde as elke week, helemaal te kort. Ja, ons sit nie veel met jou warm in die week. Ek moet sê, ek denk ons mense met hierdie hittegolf hou bietjie begrafnis, want is al die ou vetjies wat so wegsmelt. Ja, kyk, ons is nie gewoond aan hierdie hitte gewees. Nee, glad nie. So, ek is nou bly, dis verby en agter ons, glad maar agter ons bly. Ek en hittegolf is nie maatjies nie. Nee, ek ook, ek is eintlik 'n mens wat meer van die winter hou. Ek kan die lae temperature hanteer, maar hierdie bo 30 grade en akkoordeer nie so lekker met my. Ja, jy kan niks doen, en al die goggas kom ook daar uit, jy sê maar meer goggas en springkane en vlee en al die goed. En muskiete, ons ou vriende is terug. Ja, die muskiete, die bloedsuigers. Ja, ons het een wonder, ons het een nice thema gekies in die week, die Heer het ons een mooi thema gegee, en dit gaan oor denke, jy weet, en ek dink, ek weet nie of mense het besef nie, ek weet, ek besef het nou, maar denke beheer eindelijk jou, en beïnvloed eindelijk jou omstandighede, en beheer jou hele lewe eintlik word deur jou denke beheer, en daarom is die denke seker dat een van die belangrikste aspekte van, nie net van een kind van God, om na te kyk nie en te onderhou nie, maar eintlik van enig iemand in die hele wereld, want jou denke gaan jou maak of breek op dan van die dag. Alles gebeur in die denke. Ja, ek dink die mense besef die belangrikheid daarvan nie, en as ons gaan kyk, dan lees ons in die woord van die Here dat ons die woord moet vat en ons moet het bepeins. So ek en jy moet gaan sit en dink die hele tyd al oor. So dit draag groot waarde vir ons. Ek meen, kom ons gaan kyk na, ons begin met die story van Moses. Pastor Gert het die sondag ons herinner aan die story van Moses. Die tyd toe Moses gebore is, het die koning besluit, want daar is een of ander profesie gewees, dat hierdie seentjie gaan die wereld verander. En toe besluit hierdie koning, alle baba seentjies wat gebore word, gaan doodgemaak word. En toe word Moses gebore as 'n seentjie, sy ma gaan, sy maak 'n mandjie van biesies, sy sit hierdie kindjie daar in, en sy gaan los om by die rivier, en hy dryf hier af in die rivier. Nou, wie is onder in die rivier? Wie bad in die rivier? Die prinses. Die farao se dogter bad in hierdie rivier, en hier kom die mandjie afgedrywe, en sy vat hierdie kindjie, en sy neem hom in die paleis. En sy maak hom groot as 'n prins. Nou, gaan sit ons en dink, maar hoekom sê die Here nou, dat hierdie seentjie in hierdie rivier moet afgaan, en hy moet groot word in die farao se paleis? Nou, ons nou dink, is beskerming. Is dit beskerming? Wat is nou so spesiaal aan Moses? As ek en jy mooi gaan sit en dink, en ons kom achter die kap van die Bybel, allemaal wat in al die Israeliete wat in Egypte gebleid op daardie stadium, ek meen, hulle was al amper 400 jaar in Egypte, hulle die denkwijse en die manier van dink gehad van 'n slaaf, want hulle het groot geword in slavernij. Hulle staan in die oggende op, hulle gaan werk vir Egiptenare, hulle word geslaan, hulle word sleg behandel. Hulle kom terug huis toe, hulle doen daar 'n paar dingetjies, gaan slaap, maar is dit dan weer precies dieselfde story. Ja, so dit wel aanvaar. Maar Moses is uitgekies deur die Here om hierdie volk van Israel uit Egipte uit te lei. So Moses moet nie dink soos 'n slaaf nie. So die Heer het eindelijk vooruit beplan, want hy stuur vir Moses in hierdie mandjie af, so dat hy die hierdie prinses uitgehaal word uit die rivier, dat hy groot word as 'n prins in die paleis van die farao. So sy denkwijs is anders. Hy dink soos die Egiptenaar, want op die ou einde moet hy kan verstaan, hoe gaan die farao dink. Hy moet gaan besef, wat gaan hulle moet doen, so dat hierdie farao die kracht en die besluit kom in elk geval van die Here af, maar hy moes soos hulle kan dink, hy moes weet hoe gaan hulle dink, hy moes weet hoe gaan hulle reageer. So sy denk het om toen gevorm, sy denk het om gevorm, ja. Ja, dit is amazing, en as gevolg van die feit dat hy nou anders dink, kan hy, wou hy nie die slavernij aanvaar, en hy was dat nie vorm raak gelees, en het in opstand laat en gekom. En wat ironies is van die hele story van Moses, is, ek het vergeet om dit nou te sê, is dat toe hy nou die prinses daar in die rivier uitgehaal word, was hy een jong pap babiekie, so hy het moedersmelk nodig gehad. En wat doen die Here? Hy plaas Moses sy eie ma in so'n posisie, dat die farao haar vat, en inneem in die paleis, en dat sy vir haar eerste tydperk, voordat hy gespeen is,
nog steeds vir Moses kan melk gee. So Moses is nog steeds gekoppel aan sy agtergrond, aan sy aan die wortel van sy herkomst, want hy het nog steeds hier interaksie met sy ma en met die Israëlieten, alhoewel hy anders te groot word. Ja, joh, dit is een belangrike, en hier wys die Here ons eindelijk net hoe Denike ook kan beïnvloed, want uit daai miljoen Israëlieten kon nie een van hulle opstaan en sê, ja. Hoor, ek kan nie tot hier toe en nie verder heen. En dit is die ding van denken. Jou denken beïnvloed jou so, dat jy weet nie is dat jou denken beheer eindelijk jou lewe. Jy word groot, saam met jou pa, en hy dit gedoen, en dan gaan doen jy dit, en jou seun gaan saam met dit doen, en ons sien dit eindelijk in, van geslag tot geslag. Ja, dit is so'n traditie wat aangang. En dit hou net nooit op nie, dit breek nie. En die Heer het tydje vir ons meer beplan, as dit het ons onself kan indink. En dan kan ons dit nie raak sien. En ek weet, David was dieselfde gewees, weet, hy is gesalf as koning, terwyl hy nog 'n skaapwagter was. So hy het nie die denke gehad van 'n koning, hy het nie geweet hoe moet die koning optree. Al wat hy geweet het is dat hy pas skape op, hy beskerm daai skape teen die leeu's en die beer en as daar moeilikheid kom, of vat hy hulle aan, jy weet. En die eerste keer dat hy op die slagveld kom om van sy broers kos te vat, sien hy vir Goliat raak. En nou het hy nou net dalk 'n week of twee voor die tyd met 'n leeu gestryd, gebeklei. En nou sien hy hierdie Goliat en Goliat dink nie net vir hom rarig, Tawer is 'n leeu nie. Jy weet, so hy kan nie verstaan dat Israel, allemaal is bang vir hom nie, want ek meen, as ek 'n leeu kan aanvat, dan seer seker ek kan ek hom aanvat. En hy kan dit nie verstaan nie, met daai denkwyse wat voor hom is, daar terwyl hy 'n skaapwagter is, gaan vat hy vir Goliat aan. Verslaan Goliat, sonder enige vrees, geen bekommernis, in die naam van die Here. Hy het geweet dat alles wat hy doen, doen hy in die naam van die Here. En die Here plaas hom in die paleis, onder Saul, hy is die harp, die speel die instrument vir die koning, en hier leer hy hoe werk die paleis, hy weet, hy leer hoe dit is om 'n koning te word, want hy word daarin blootgestel, en dan laat het van die Here om, en sit hom in een generaalsposisie waar hy die weermag lei in oorloop, en hy word 'n sterk generaal, so sy denkwyse word van skaapwagter getransformeer na vechter toe, na koningskind, deur daar in die paleis groot te kan word, en hy kry alles, hy word aan alles blootgestel. Al die komponente wat hy nodig het om 'n goeie koning te wees. Om 'n goeie koning te wees. En toe die tyd reg is, en Saul sy lewe verloor, stap David in, en hy word die koning oor Israel. En soos die Here sê, dit is nog, weet, hy praat altyd van David, dit is nou koning se naam in my hart, jy weet, so, David, sy hele denkwyse was so gevormd, hy kom eintlik uit 'n nederige agterstand, hy word getransformeer na koninklike toe, maar hy het nooit sy wortel vergeet, en hy het nooit sy krag vergeet, en hy het altyd geweet sy krag kom van die Here af, en Menai was 'n wenresep gewees, en daarom kan die Here altyd, Jesus sien in die konings, dan praat die Here altyd, die volgende koning, en sê die Here, ja, maar hy kom nie na by koning David nie, of, so die Here het al die konings daarna gemeet aan koning David, snaaks genoeg die tweede koning, want Saul was die eerste koning van Israel, David was die tweede koning. Wat my altyd so opval van koning David is hoe hy so gedans het voor die ark. Ja. Ek meen, ons sit nie allemaal daar. Ja, hy het net om totaal oorgegee aan die Here, en dit is wat so absoluut so fantasties is van hom. Ja, ons leer verskriklik baie. So, ek wil vandag vir julle sê dat is jou gedagtes is die nommer 1 teiken. Die duiwel teiken ons gedagtes. Ons lees oral van die woord. 1 Petrus 5 vers 8 sê vir ons dat ons moet wees versigtig vir die duiwel, hy loop al buiten ons as 'n brullende leeu, gereed om elkeen te verslind. Met ander woorde, die fight is real. Dit is, daar is rarige geestelike wêreld, daar is rarige duiwel en hy wil jou verslind. En die maklikste manier vir die bose om jou onder te kry, is deur jou denkwyse so te manipuleer dat jy nie kan besef dat jy is die koningskind nie. Die oomblik wat ek jou kan indompel in armoede, hou ek jou weg van die waarheid al, want die Here sê, ek wil vir jou lewe en in lewe in oorvloed. En dan begin ons daai mentaliteit aan te neem, jou denkwyse, dit wat jy die omstandighede mees, dit word dan jou denkwyse, dit word die mentaliteit waarmee jy die wêreld meet. En jy kan nie vir jouself naderhand uitkom kans sien, want al wanneer daar nou 'n berge van omstandighede voor jy begin kom wat moeilik is, jy kan dit nie oorberg nie, jy kan nie uitkom sien. Nou as kind van God, dat ek en jy is vrygemaak. Ons weet, as ons voor 'n berg staan, wat ons nie kan oorkom nie, dan roep ons sy naam, Heer. En dan
steek ek net my hand uit en ek sê, Jesus, U kan, wat ek nie kan doen nie, en dan verdwyn, daai berg val, daai berg skuif. Die Here het die Rooi See oopgeklop vir die Israeliete. En hulle deurgestap. En hulle deurgegaan. So ons weet, ek en jy weet, ons is in 'n plek, ons denke is vernuwe. Ons gedagtes is verander. En ons laat nie onsself meer gelykvormig staan in die wêreld. Ons het vrygekom. En jy weet, en hy so praat van die armoede en die mense wat se omstandighede so erg is, dan dink ek ook, ons moet besef dat jy sit vastgevang in hierdie armoede, jy weet nie waar kom jou volgende maand kos vandaan nie. Jy weet nie of jy genoeg geld gaan hê om jou krag te betaal of om jou huis te betaal nie. En jy sit die hele tyd in top en dink aan maniere om uit hierdie situasie van jou uit te kom, plek van het jy dit vir die Here gee. En daar is 'n versie in die Bybel wat sê waar die hart van vol is, loop die mond van oor. So omdat ons die hele tyd aan hierdie goed dink, gaan lê dit op ons hart en omdat op ons hart lê, praat ons die hele tyd spreek ons het. En omdat ons dit spreek, verander ons omstandighede nie. Ja. En ek en jy weet, wanneer mense met ons praat, jy kan binne die eerste 5 minute in 'n gesprek en jy dadelik uitvind net deur normaal met 'n persoon te praat, wat gaan aan sy huis aan, wat gaan aan sy lewe aan. Want sy omstandighede het sy denke so beïnvloed en alles wat op die denke gaan, gaan lê op jou hart. En dan die hart vorm jou. Dit die hart is die kerngedeelte van jou lewe. Dis die bron van lewe. En as jou hart nie reg klop nie, gaan jy op en stoot en sukkel om deur die lewe te gaan. En ek dink baie mense sit nie baie moeite daarin nie, want ons aanvaar die lewe as selfsprekend. Ons aanvaar ons van selfsprekend. Hoor jy, dit moes maar so gewees het. Hoor, val nou met byvoorbeeld met bloedlynvloek en nee, jy sê almal ons familie gaan op 40 dood. Ja. Jy weet, so jy maak jouself voor gereed, jy weet, op 40 word jy kof en bof. Ek dink as jy die assuransie mense raai ons nou gaan uitkyk hier op gaan hulle sê hoor is al nie nou bloedlynvloek in jou lewe enige iemand ons maak reg. Ons gaan kyk sal 'n paar mense op 40 dood gaan sal nie meer ons gaan jou nie kan vir jou begrafnisbodes sê of iets gee nie. Hulle gaan nie vir ons winsgewend wees nie. Jy weet, so jy sien hierdie goed raak en jy ontvang dit. Alles wat jy aan blootgestel word, ontvang jy. Dit gaan deur jou denke, jy dink daaroor, jy spoel deur dit en eintlik bepyns jy die wêreld. En dit kom op jou hart. In plaas van dat jy die woord bepyns jy die wêreld. En dan kom net die wêreld op jou hart. En dan praat jy, nou wat jy praat en al wat by jou mond uitkom, is jou probleme. Ja, en ek dink omdat die wêreld so op ons hart lê, wat ons geneig is om te doen is dan koppel ons emosies aan ons denke. Ja. Want omdat wat nie goed gaan met jou nie, is jy dadelik emosioneel. Jy is partykeer vies, jy is partykeer kwaad, jy is partykeer omgekrap. Jy gaan tog nie bly wees omdat dit nie goed gaan met jou nie. Ja. So dan koppel ons daai is nou waar dit verkeerd is. Ja. Want eintlik ons lees vas in Jakobus dat eintlik as ek en jy versoek word, moet ons bly wees. Ja. Daai vrede wat die Here in jou lewe bring. Ja. Is 'n vrede wat nie beskryf kan word. Ja, daar's geen woorde wat kan beskryf. Maak nie saak hoe swaar dit met jou gaan en hoe moeilik dit met jou gaan en glo vir my ek's deur hierdie waters. Ek het dit beproef, ek het daarin van gedrink. Dit is hoe dit werk. Jy kan alles voor jou kan gebeur, maar omdat jy die vrede van God binne in jou het, jy vernuwe van denke, jou denke is verander. Is jy nie meer geplaag oor nie, jy huil nie oor dit nie, jy is nie hartseer daaroor. Dis amper asof jou enige emosies het nie, jy is emosieloos. En soos ek die mense leer, jy hou nou daai emosies dop. Jy moet net as jy begin spyk. Dan moet jy weet, Jesus, hier's nou fout. Dit is normaal. Hier's nou iets het nou hier gebeur. Nou, wat sit iets het nou hier? Nou moet ek dit gaan soek. Want daai emosies wat in jou denke gekoppel is, is wat jou op die ander vandag aan die afgrond insleep. Want as jy eers begin trane gooi en nou ons dan weer is ons ontvang dit van selfspreker. Nee, maar ek het die geld op my rekening nie. Nou heilig maar. Jy weet in die woord lees ons toe Abraham die slavin, toe Sara nou nie meer happy was met die slavin wat nou by Abraham geslaap het en Ismael en so, toe stuur sy hulle weg. Sy net daar gat jy. Dit was nogal wreed. Hulle het nie kos of iets, hulle het net water of hulle het 'n bietjie water en is soos 'n pakkie kos gekry en dis net maar dit. Daar's nie vir hulle dis wat jy het en jy's in 'n woestyn. So hulle is daar in 'n woestyn en daar gaan sit sy nou onder 'n boom en nou weet sy gaan nie verder kan lewe nie. Daar's nie kos en die water's op. Dis nou tyd om dood te gaan en sy huil. Want dis nou die enigste emosie wat sy ken. Dis 'n natuurlike. Ons aanvaar dit as 'n natuurlike emosie. Nou hy het niks, hy's op pad uit.
En hier kom die Here en verander al omstandighede. Die Here provide, sorg vir haar water. Gee vir haar water. 'N put wat sy nie kon raak gesien het nie. En dit is waar die probleem aankom van ons denke. Ons is so gevestig op ons denke dat op ons wereldse denke dat ons goddelike oorwinnings en goddelike wonderwerke nie eens kan raak sien nie. Die oorwinning of die uitweg is die vlak voor jou, dis soos daai waterput. Die waterput was reg voor haar gewees, maar sy sou net daar dood gegaan het van die dors. Want sy kon nie die waterput raak sien nie, want sy is oorweldig deur haar emosies. Dit het oorvloei. Oomblik toe die Here opdaag, toe verander dit. Toe waai daai emosies. Toe kom die Here en wat doen die Here? Hy stig haar gemoed. Hy lig haar op. Hy sê vir haar, hy stig haar gemoed deur vir haar te sê, hoor jy, ek ontferm my oor jou. Ek glo nie dat jou seun Ismael tot niet gaan nie. Ek gaan hom ook 'n sterk volk maak. Met ander woorde, die Here het dadelik gekom en haar gemoed sal is opgelus. Haar denke begin verander want iewers skielik waar sy geen uitkoms gehad het nie of kon sien nie. En dit was op haar denke, dit was op haar. Kom hier, hy change alles. En toe hy alles verander, en sy aanvaard dit wat hy vir haar sê, toe gaan haar oë oop. En toe kan sy die uitweg sien, toe sien sy oor, toe sien sy haar survival, die water. Toe sien sy die water raak, en sy weet daar sy. Geen dood op straat meer vir haar. En ons mense kom elke dag voor daai dood op straat. En dis emosies. Emosies bring jy voor die dood op straat en dan is dit, maar dis mos nou normaal. Maar jy is so emosioneel. Ek is mos maar 'n mens. Ek is mos maar 'n mens. Dat jy kan nie God se voorsiening meer raak sien. Jy is blind daarvoor. En dis waar die woord sê dat ons het nodig, Romeine 12 vers 2 sê dat ons het nodig. Ek gaan dit vir julle lees. Ons word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Hoor wat sê die woord hier nou, sodat jy kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Goeie, welgevallig. Dit praat nie hier vir my van 'n ramp nie. Ja, van sukkel of swaar. Van sukkel en swaarker. En hier sê hy vir my dat as ek die vernuwing van my gemoed, jou gemoed is jou denke, as jy jou denke sal vernuwe, gaan jy die dinge van die Here kan begin beproef en jy gaan dit kan begin raak sien. Jy weet, die oomblik wat jy jouself begin vul met die woord van God, gaan jy oop en kan jy die goddelike geleenthede raak sien wat die Here op jou pad vir jou sit. En waar jy voorheen blind was vir dit, nou kan jy dit gebruik. Want terwyl jy so praat van dit, dink ek daaraan dat ek en jy se denke word ook gevorm deur waaraan ons onsself blootstel. Ja. As ek en jy elke Vrydag aand in die klips gaan uithang, as ons ja, dis waar elke Saterdag aand gaan braai en kuier en daar word gedrink en gevloek en heerlik gepraat. As ek en jy die verkeerde flieks kyk, as ons na die verkeerde musiek luister, as ons die verkeerde boeke lees, al hierdie goed is goed wat ons denke beïnvloed. Want daar's baie mense wat sê, "Ag man, hierdie goed pla my nie. Dit het nie 'n impak op my nie. Ek het nie vir julle." Ongelukkig, al hierdie goed het 'n impak. Ek was een van daai ouens wat dit nie geglo het nie. En ek het tot die besef gekom dat hierdie goed het nog 'n impak. Want omdat jy dit gekyk het en omdat jy deelgeneem het daaraan, dink jy daaroor en omdat jy daaraan dink, beïnvloed dit jou denke. Ja. Dit alke kan dit eintlik maar op jou eie beproef word. Dit is so vinnig so dit gaan kyk van honder oorlog storie. Daarna wil jy oorlog maak. Jy's gaan kyk 'n fight storie, daarna is jy sommer lus vir 'n lekker fight. Nou as jy een van daai ouens is en ek was daar, yes like it. As direk na ons oorlog storie gaan kyk in Vietnam of Tweede Wêreldoorlog of maak nie saak nie, Black Hawk Down, you name it. Ek het seker elke oorlog movie gekyk wat daar is om te kyk. Oomblik as ek die movie klaar gekyk het, wat nog 'n chokkertjie was dat ek my al my mannetjies gaan uithaal. Nou het ek oorlog gevoer met my al my mannetjies. Want my hart is nou vol van oorlog. Naderhand wou ek oorlog voer met my ouers, oorlog voer met my vrou en ek wil oorlog voer met elke ou wat op my pad kom. En jy weet, jy gaan begin games online speel en is ook net oorlog speletjies. So jy is in 'n oorlog by. YouTube kyk, ek gaan kyk hoe fyn die mense lyk met myself nou. Hoekom kyk ek so baie na hierdie fights? Wat gaan hier aan? Hoekom word ek so aangetrokke deur twee ouens op mekaar in die straat dik? Dit is mos nie normaal nie, jy weet. Nee, dit is nie. Maar ek het myself so gevul met hierdie wêreldse materiaal dat dit is op my hart. Dis al wat ek wil hê. Ek wil net oorlog. Ek check oorlog. Ek sien myself as die beste generaal nou, jy weet. Ons gaan oorlog hou. Ek is reg. Ek is reg hier. Ek sien dit. So as jy met dit kan assosieer, dan nou vir jou sê jou denke
is nie in lyn met die woord van God nie. Amen. En jy gaan drastiese verandering in jou lewe moet gaan aanbring. Jy weet, in my tyd wil ek games gespeel het online, weet ek van verskeie huwelike wat in gronde gegaan het. Weens die feit van dat die ouens net aanhou speel. 24 uur, kom by die huis speel games tot 12 uur, 1 uur, 2 uur die oggend en dan gaan slaap jy. So jy glad nie meer daai geselsie met jou vrou of jy's nie eens meer deel van die huis of sien met jou familie of jou gesin. Jy's nie die man van die huis eers nie. En sodra die ou nou na sy vrou begin luister, dan lag ons almal vol. Sê ja, nee, jy's 'n lekker mamma seentjie. Jy is bang vir jou vrou. Jy is bang vir jou vrou. In die meantime is dit ons wat besig is om ons harte vol te maak met die verkeerde dinge. En as jy oor weer uitveer, dan stap jy vrou die deur uit of jy is daai geval, jou huwelik sneuwel, want jou lewe is ongebalanseerd. En ons sien dit baie ouens wat Mayhem byvoorbeeld. Genade, hulle is so in hierdie reisies en ek kom nooit die middel van sien hulle hulle ry 'n sirkel. Dis heeltyd om en om en om en as dit nog 'n klein sirkel loop, daar's niks plek vir 'n lekker corner vat of is om en om en om dieselfde sirkel. Dit is maar die mense is so in dit in dat hulle word al tot geklassifiseer as Mayhemers, jy weet. En hulle koop vir hulle klaphuisies daar by my. Was daar 'n plek was daar? Yes, jy weet en ek het gewaai om gaan kyk. Karavane, hele caravan stukkend en al daai goeders. Die mense is ja, jy's heavy in karre. Ja. Jy hou van karre maar hulle maak dit draak nader aan 'n obsessie by. Ek het 'n familie gehad wat daar gery het. Dis hoe dit begin het en dan begin jy betrokke raak en jy gaan kyk en dan is alles net my en dan is dit jou sentrale punt waar hom baie goed sentreer. Ja. En dit bring ons by een van ons volgende punte. Jou gedagtes is soos 'n magneet. Ja. Dit trek die dinge aan waaraan jy die meeste dink. Soos hierdie ouens wat my van die resieskarre hou, omdat hulle van die resieskarre hou, trek my hemel aan en dit trek ook aan hulle denke aan die hele tyd. Ja, as jy by 'n braai kom, praat jy my hemel. As jy by die kerk kom, praat jy my hemel. Sondag is daar reisies is by my hemel. Is nie 'n Sondag by die kerk. Ja, nee, sorry. Is by my hemel. Sorry, ek kan volgende Sondag nie kerk toe gaan, daar's nie Sondag gereis by my hemel nie. Ja, ongelukkig. En dit is waar die hele bose kringloop inkom van jou denke wat eintlik op 'n verkeerdelike manier blootgestel is aan die verkeerde. Soos jy nou sê, jou denke is 'n magneet. Dis eintlik 'n baie goeie manier om dit te stel. Jou denke is 'n magneet. Van alles wat om jou aan is, trek jou denke slurp dit op, trek dit aan en dit word deel van jou lewe. En dan kom jy voor probleme en dan moet die Here kom help en dan kan jy nie verstaan hoekom die Here nie jou nou help nie of hoekom jy nog steeds sukkel nie. Want jou denke is nog, want jy kan nie eens die uitweg sien nie. Ja, en dit veroorsaak dat ek en jy in ons denke vasgevang word. Ja. Nou, ek wil hierso 'n versie vir julle lees, want ons lees in Filippense 4 vers 8. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook al mag wees, bedink dit. So hier is die goed waaraan ek en jy eintlik moet dink. Dit is wat die Here wil hê ek en jy moet aan dink waaraan ons tyd moet spandeer. Ja, dis 'n goeie voorbeeld. Want ons moet besef as ons gedagtes ons denke of jou lewe sal altyd die produk wees van jou gedagtes. Dit wat jy oor dink, dit wat jy wat jou omstandighede is wat jy op jou denke gaan hê, dit gaan die produk wees wat in jou lewe is. So as jy in resies vasgevang is, gaan jy erenjaar word. As jy en die rekenaars vasgevang is, dan gaan jy uit hier word. En eintlik wat die Here vir ons soek is 'n gebalanseerde lewe. En nie eers gebalanseerde lewe, want dan by God kom is hy baie jaloers. God is 'n baie jaloerse God, maar dan wanneer ons moet God eers stel. Ja. En alles moet om God draai, om lief hê oor alles. En as dit God nie behaag wat jy doen nie, dan doen jy dit en dan los jy dit eerder. So as jy op my hem gaan uithang, en dis 'n gedrinkery en 'n gevloekery en 'n gebakleiery, dan is dit nie die plek waar jy moet wees as jy wil sê ek is kind van God nie. Jy kan nie kompromie aangaan nie, maar omdat jou denke so gevul is nou met hierdie wonderlike. Ek meen jy hou nog steeds van karre? Nog steeds. Die verskil is net jy hang nie meer so kwaai by my nie. Ek was jare laat by my. En jy weet jy moet wegbly van ouens wat as jy sien hierdie ouens is 'n bietjie rof, 'n paar ja, van die manne, jy gaan nie 'n paar kappe agter die blad en dan wil hulle boks. Ja. So jy hang nie meer uit nie. Nee. Jy like dit nog steeds. So daar's niks fout daarvan om met karre te van hou nie, maar dit is nou hoe
Here daarna hanteer, want God is nou jou sentrale punt. Hoe betrek ek dit in my lewe op so 'n manier dat het nog steeds welgevallig is vir Here? Ja, daar is die kraai. En ek dink dis wat die meeste van ons nie kan raak sien. Ons wil nie die Here bevredig nie, ons wil onsself bevredig, want ons is selfbevredigende mense. Ons is nie bereid om onsself te kruisig, ons kruis op te neem. En wat beteken om 'n kruis op te neem? Dit is 'n swaar story. Om 'n kruis te dra is nie 'n maklike pad om te loop nie. Die Here sê kom na my toe en neem jou kruis op. En die Here sê nie kom net na my toe, loop maar net agter my. Die Here sê neem jou kruis op, want jy moet die wêreld kan kruisig. Jy moet hom opgee, ja. Jy moet hom opgee. Dit is 'n swaar las, want die wêreld is so aanloklik. As ek vir jou gaan sê die wêreld is nie aanloklik nie, gaan ek vir jou lieg. Dit gaan my platant leer. Die wêreld is ongelooflik aanloklik. Daar is amazing goed daar buite wat ek kan gaan doen, maar jy moet 'n seker diep body inbring dat jy dit gaan jou jare vat om daar uit te kom. En ons sien vandag die uitwerking van die wêreld op ons kinders, want ons kinders raak nou so hierdie betrokke by die wêreld dat hulle raak depressief. Selfmoord in my hele lewe, selfmoord op skoolvlak, ongelooflik die hoogte ingeskiet. Dit is verskriklik. Hierdie jaar dink ek was daar, ek weet nie hoeveel gevalle wat ons nou van weet wat hulle aangemeld is. Hoeveel is nie aangemeld nie van skoolkinders wat hulle eie lewe neem. Hoe in die lewe het ons gekom van waar ons nou gekom het 30 jaar terug tot waar ons nou gekom het waar kind op skoolvlak al sy lewe wil neem? Die wyse denke. En die enigste manier die jou lewe gaan wil neem is as jy nie meer waarde in die lewe sien wat God jou gegee het. En dit beteken jou denke het op so 'n plek gekom dat het jou self al oortuig het dat jou lewe is niks werd nie. En dit is waar die vers inkom van 1 Petrus 5:8 wat die van die brinnende leeu wat reg is om jou te vertrap. Hy kom en hy vertrap die kinders. Hy verslind die kinders deur dat hulle betrokke raak by die wêreld en die ouers het afvallig geraak van God. Met ander woorde, ons het nie meer goddelike strukture in ons huis nie. Ons dien nie meer aan die Here in ons huis soos ons moet nie. So die beskerming, die goddelike beskerming oor ons kinders se lewe het opnuut gegaan en is weg. Omdat as ons realisties is, 'n eenvoudige konsep soos 'n struktuur in 'n huisgesin. Ons pas dit nie meer toe nie. Nee, God. Man as die hoof van die huis, die vrou wat onderdanig is om aan hom en dan die kinders onder die ouers. Die basiese goed wat die Bybel eintlik van ons verwag, doen ons nie. Ja. En dit is verlore. En nou spoel dit oor na ons kinders toe. En die gevolge sien ons nou in die skool. Pleeg selfmoord. So jou denke word gevorm deur waarvan jy jouself daaraan jouself blootstel. So waaraan stel daai kinders hulself nie bloot om tot op daai punt te kom nie. Dit kan nie wees van ag nee man, dis die meisie wat ons so toe gedryf het. Ek vir jou sê, sake van die hart is diep, maar daar is definitief baie meer fout. Jy weet, ek dink hier het baie van die jonger generasie ouers ook 'n groot rol gespeel. As jy kyk na hoeveel boelies is daar op skole deesdae. Ja, niemand doen want niks. Daar is nie dissipline nie. En ek het nou eendag 'n prentjie op Facebook gesien en dit bly my by van hierdie een kind wat die ander kind staan en sleg sê en agter hierdie boelie staan die ouer. En is eintlik die ouers se tong wat so van agteraf kom en deur hierdie kind gaan. So die ouers keer daai kind se verkeerde optrede goed. En omdat die ouers dit goed keer, doen die kind dit. Ja. Ja, jy het eintlik dan die hamer op die spyker, in die kop geslaan. Dissipline. Dissipline het weggeval. En omdat dit wegval, toe word ons kinders doodgestel en alles, daar's nie meer 'n vrees dat hy gaan pak kry of gestraf gaan word by die skool of by die huis nie, niemand mag my hulle hande lig vir niemand nie, en nou word ons kinders blootgestel aan alles, daar's geen kontrole geen meer nie. Ouers word al gedaag vir as hulle nie hulle kinders deur hulle eie kinders, ek meen dit is die belaglikste van alles, maar sulke goeders is wat ons sien, en die kinders se denke word op verkeerdelike maniere gevestig, en dan kom dit op 'n plek waar hulle nie eens meer die waarde sien om verder te kan lewe nie, en hulle neem hulle eie lewe. En wat ons nie besef nie, is ons maak ons eie kinders dood, deur ons eie metodes en slapgatgryp wat ons in die lewe inbring. Deur te sê nee, ons mag nie meer kinders straf nie. Die woord sê tugtig hom en jy red sy lewe. Dit beteken nie slaap hom dood of seker goed nie, maar nee, daar moet dissipline wees. Jy moet hom nie vermink nie, maar ons kan hom pak slaag. Here het hom die heeltyd deur gesondig dissipline gehad en elke vir Israel gesê as jy uit die woord uit beweeg, dan gaan jy 'n pak slaag kry en hulle was 2 keer in ballingskap gewees. So sulke goed gebeur, dit is die realiteit van die wêreld.
Positieve denken brengt verandering. Maar. Jou gedagtes. Dis die groot maar. Jou gedagtes word beheer deur die omstandighede waarin jy jouself blootgestel het. En jy kan het baie makliker optel as jy in 'n huis groot geword het waar daar geweld plaasgevind het. Sien maar byvoorbeeld jou pa het jou ma aangerand of mense aangerand of hy was bekleierig of hulle laat jou hou van die vogwatertjies so bietjie baie oom Richelo en oom Coca-Cola. Dan dit beïnvloed jou want jy word daaraan blootgestel. En dan wanneer jy nou eendag groot moet word en jy nou die man van die huis word, dan begin jy daai selfde gedragspatrone in jou eie huis. Ja, maar dis waar aan jy blootgestel is en jy dink is reg. En dan kan jy dit eers verander. Jy gaan vir jouself sê ek gaan nie soos my pa word nie. Dan word jy presies soos jou pa. Hoekom? Want jy is daaraan blootgestel. Jou denke is gevorm. En dit is hoe dit is. Dit staan dis vas. Jy kan nie daar uitkom nie. So met ander woorde, jou denke beheer jou lewe. Die enigste manier hoe jou denke gaan breek is dan in gebed. En deur die Here wat jou moet kom bevry daarvan. En baie van ons doen baie goeders wat jy nie wil doen nie. Jy sal goed doen en dis die maklikste om te weet. Die oomblik as jy plaag doen het, oomblik as jy plaag gedoen het, dan is jy spyt en dit gedoen. Dan as jy so spyt jy dit gedoen, dan gaan jy vir jou sê, ek weet nie hoekom het ek dit gedoen nie. Eers like dit, steel die ding op by die supermarkt. Ja, ek is so spyt ek het dit gedoen. Ek weet nie hoekom het ek dit gedoen. Nou is dit nou 'n groot kind van die Here. Ja. Hoekom het jou denke jou beheer? Want dit is waarin jy groot geword het. Ergens moes jy iets gesien het, wat hierdie omstandighede in jou lewe wat plaasgevind het, wat jou denke is amper soos 'n strykyster wat jy op een plek los en brand. So as jy te veel op een plek rondhang, dis die strykyster wat jy net neersit en jy loop. Hy brand 'n merk op daai broek en daai merk gaan jy nie weer kan uitkry nie. Soos jy te veel rondhang by dieselfde plek oor en oor en oor, dan brand hy in jou denke in en jy kry dit nie weer uit jou uit nie. Daai denke gaan jou dan begin beheer. En maak nie saak hoe positief jy daaroor is nie. Dan het jy nodig dat die Here Jesus Christus jou bevry. Ons gaan nou by 'n metode kom hoe ons denke kan hervorm en herskep sodat ons kan vrykom. Sodat ons onsself nie meer gelykvormig in hierdie wêreld nie. Ja, en wat baie van ons nie besef nie en dit sluit aan by jou versie van 1 Petrus 5 vers 8 van net nou van die duiwel wat rondloop soos 'n brullende leeu. Hierdie geveg wat ons hier voer is nie 'n geveg teen vlees en bloed nie. En as ons gaan lees in 2 Korintiërs 10 vanaf vers 3 tot 5 dan lees ons die volgende. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie. Maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en ons en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevangene neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. En dis wat ook baie nou link aan ons emosies, want een oomblik is ons nog fyn en die volgende oomblik het ons hierdie emosionele uitbarsting. Want hierdie skanse of vestings wat die ou vyand in my en jou geskep het, deur een of ander autoriteit of spring op en die deur gaan oop en jou duiwel kom en hy vat beheer oor van my neer se denke en ons optrede. En dan spoel emosies oor en jy is 'n emosionele wraak. En dit is gevaarlik. Nou ek dink julle besef vandag dat as jou denke is baie belangrik, jou dit bepaal regtig die rigting waarna jy beweeg. En so wat moet ons doen om ons denke nou in lyn te kry met die woord van God? Ons gaan terug na Romeine 12 toe. Hoor wat sê die woord. Maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Met ander woorde, die woord sê vir ons dat ons moet onsself verander. Die woord sê nie hier vir ons dat die Here kom en hy gaan jou nou verander oomblik as jy hom begin dien nie. Daar gaan niks gebeur. Jy moet self nou hierdie besluit neem. Jy moet nou toelaat, jy moet toelaat dat die Here jou begin vernuut deur vir jou nuwe die waarheid in jou openbaar, die Heilige Gees met jou lei. So jy moet jouself oorgee. Maar jy moet dan begin met 'n drastiese beplanning en 'n plan en werking stel om jou denke te kan begin vernuwe. Wat is die eerste stap wat ons gaan doen? Wat is die eerste stap? Sal ek sê wat ons moet doen is ons moet ons omgewing verander. Ja, beslis. As jy jou denke wil verander, gaan sit by jou huis, vat 'n papier. As jy baie keer, wat ek vir jou vertel hoe dit werk, ons kan baie keer nie dit raak sien. Dat het verkeerd is, jy sal goed doen, en jy gaan nie weer eens verkeerd doen. So gaan skryf dit neer,
En dan staan jy terug en jy kyk van buite af na binne toe. En dan gaan jy agterkom of dit reg of verkeerd is. So gaan skryf neer wat jy doen, saam met wie jy kuier, waar jy betrokke is. Gaan skryf dit neer. En dan staan jy terug. Kyk in en vra jouself die een vraag. Sal Jesus Christus met al die goed betrokke raak wat jy nou hier neergeskryf het? Sal hy dit doen? Sal hy gemaklik wees in haar omgeving? En as een van die goede antwoord nee is, dan trek jy om dood, dan skakel jy dit uit jou lewe uit, want dit is net, dit moet nie in jou lewe hoort nie. Jy is in Gods ewe beeld gemaakt, jy behoort aan God, sy, jou naam is op sy handpalms gegraveer. Dis tyd dat jy begin besef, jy hoort nie in die wereld, en jy moet die keuse maak. Die Here gee elkeen van ons genoeg tyd om die keuse te maak, maar dit is een vrywillige keuse, want God het vir ons vrye wil gegee. Dis een vrywillige keuse wat jy moet maak, wat jy moet besluit, ek gaan nou die Here dien. En wanneer jy daar besluit neem, die heel eerste ding wat jy moet doen is, want wanneer jy die besluit neem, kan ek jy nou beloof, is die boeie om jou hand. Jou hande is vastgebind. Ja. Hoe wat jy nou besluit neem, sê die Here, goed, nou maak ek jou vry. Wat gaan jy nou met jou hande doen? Gaan jy hande hier besig hou? Of gaan jy sê, halleluja, dankie Here. Jy moet om, en jy moet, en kyk wat met jou hande doen. Jy moet jouself oopmaak vir die Here en jy moet jouself oorgee. Totale oorgawe. En omdat wat jy dit doen, dan kan jy nie nog deel wees aan die wereld nie. Jy kan nie met kompromie met God aangaan nie, dis die allerhoogste. Hy sê nie, hoor, dankie dat jy nou, Jesus, ek ken, is my seun, maar, dis nou maar reg, ons gaan kompromie aan. En dis wat die wereld doen, ons weet van mense wat tot hulle Bybel gaan staan en skryf. Net so dat by hulle leven staat en aangaan, hoor, ek kry nie hierdie ene baie reg nie. Jy weet, eer jy ouwers, ek kom ons tip ek sit uit, eer jy ouwers slechts as hulle dit as verdien. As hulle dit terugdoen. Of hulle dit terugdoen. Respekteer jou ouwers net as hulle jou respekteer. Ja, dis die een wat ons met kom in die wereld. Ek gaan nou net respekteer as hy my respekteer, of as hy dit verdien. Ja. Dit is wat ek altyd gesê, ek sal net die ouwe respekteer wat dit verdien. Wat is hoe dit by God werk? God sê respekteer allemaal, of hy het nou verdien of nie verdien, of hy nou slechts of nie slechts sê. Dit klink verskriklik, maar omdat jy die keuse gemaakt. As jy die keuse wil maak om Jesus te volg, jou kruis te wil optel, hierdie is deel van jou kruis. Ja. Hierdie is deel. Jy is hier om nou te dien, nie om gedien te word. Ja, ons is koningskinders, en daar wacht die hemel daar boven vir ons, wat vol verrassings en heerlijkheid in een wonderlijke lewe, maar ons is nog nie daar nie. Terwyl ons hier op aarde is, moet ons bruikbaar en diensbaar word vir Jesus Christus, sodat ons sy werke, wat hy op die kruis vir ons neergeleid, daartoe is sy lewe vir ons afgeleid op die kruis. So die werke, want dis onvoltooide werk, Jesus was net 3 jaar besig. Dis onvoltooide werke. Ek en jy moet die werke verder gaan voltooi. Hy gee die opdracht vir ons in Matteus 28, gaan dan heen, maak disciples, doop hulle en dan leer hulle. Dis onvoltooide werke wat ons verder moet dra. Dis ook om ons die kruis moet vat. Daar waar Jesus op die kruis gesterf het, neem ons daai kruis op, onvoltooide werke, ons gaan ons verkondig na die evangelie verder. En jy kan dit slegs doen as daai lig van die wêreld nie meer in jou skyn nie, maar die lig van, hoor nou maar die lig van die wêreld, nou praat ek bietjie verkeerd, as die lig binne in jou skyn, dan die lig van God. Die lig van God. Dit is nie een lig van die wereld. En die enigste manier hoe ek en jy eindelijk daar kan uitkom, is wanneer ek en jy vry word. Ja. Wanneer ons waarlik vry word. En dit is nie een makkelike proces nie. En ek denk, dit is wat die meeste mense afskrik. Hulle is nie bereid om al hierdie goed en hierdie gemakkelijkheid en al hierdie lekker dinge van die lewe op te gee en vry te kan word. Want die oomblik wat jy vry is en daai ongelooflike vreugde en vrede van die Here vol jou, dan maak al hierdie ander goed nie vir jou saak nie. Dan plaat het jou nie meer nie. Jy is nie bekommerd oor wat denk iemand van jou nie. Jy is nie bekommerd oor wat sy kar rij of waar bly jy nie. Jy is nie bekommerd wat er status beklee jy in die wereld of by die werk of in die lewe nie. Jy is nie meer bekommerd wat denk mense van jou nie. Vir jou gaan het oor een persoon, oor God. Jou focus is op die hemel en op God en op die ewige dinge wat jy in die hiernamaals gaan kry. Ja, ek dink die, wat nou baie ergelik in ons samenleving vandag gebeur is, is handeling 1 vers 8 sê vir ons, dat jy is kracht ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jou kom, en dan sê die Here, jy gaan my getuie wees in Samaria, en Judea, en tot aan die einde van die wereld. So, die Here sê, jy moet 'n getuienis wees, vir sy koninkryk.
En nou kyk die mense na jou. Jy verkoop die evangelie aan die mense. Ons doen. So, want jy verkoop eintlik iets wat niemand kan sien. Ek koos nou net te pas om julle die evangelie van vrymaking verkoop. Wie van julle wil hê die Here moet julle vrymaak? Kom ons steek ons hand op. So ek kyk na Koos en as ek nie die Here in hom gaan sien nie, dan gaan ek nie koop wat hy gaan nie inkoop nie. Nee, ek gaan nie, want dis nie soos die supermarkt wat jy instap en ek soek 'n bar 1. Ek weet presies hoe hy lyk. Daar's die bar 1s. Ek moet daar's 'n verskeidenheid chocolates, so ek kan rondkyk en rondshop. Dan kies ek vir my wat ek van hou, want ek kan dit sien. Iets wat jy van hou wat vir jou mooi lyk. Ek stap buite en ek kom. Evangelie werk nie so nie. Dis vryheid kan jy nie sien nie. Ek kan dit nie jou verkoop nie. Jy moet dit in my kan sien. My lewe moet van vryheid getuig. My lewe moet van die wonderlike van wonderdade en tekens getuig. En daar buite gebeur dit nie so nie, want die pastore lei 'n dubbele lewe, priesters lei dit, die dominees lei, almal lei 'n dubbele lewe. Tonkies cheap. Dit is maklik om die evangelie te praat, maar leef jy die evangelie? Ja. Wys jou optrede buite as jy nie in die kerk staan op 'n Sondag nie wie jy werklik is. So jy met dieselfde persoon agter die kansel wees by die kerk, dieselfde persoon, nie 'n stemsverandering of verhoudingsverandering. Daai persoon wat jy by die kerk is, soos wat jy met die mense die woord van God aan hulle bedien, daai enigste persoon wat jy lees by jou huis. Ja. As die twee nie met mekaar opmatch nie, kan ek jou nou beloof, tussen die kerk en die huis gaan iemand jou raak sien. Iemand aan wat nog die evangelie moet ontvang. En hy gaan vir homself sê, kyk daar, wat maak daai? Wat maak hierdie Christene? Dis mos die gunsteling sê ding van die mense. Hulle sê nie kyk wat maak Koos of kyk wat maak Konrad nie. Kyk wat maak hierdie Christene. Ja. En dan hulle hê ek moet alles in hierdie wêreld opgee soos hulle wil. Ja. En dit geld dan nie net vir die pastoor en die priesters, maar ook dit is eintlik net vir elke kind van God wat sy kruis begin dra, want jy word daar buite raak gesien. Hoekom? Want die lig van God begin in jou te skyn die oomblik wat jy sê Jesus, hier is ek. Ja. Ek gee myself oor, gebruik my. En so jy moet jouself nou vrymaak. Maklikste manier om jouself vry te maak is weer eens stuk papier en skryf. Skryf alles waarmee jy sukkel neer op daai papier. Alles as jy ouens wat like om te effen te sê, ek vloek. Dis mos jou issue. Waaruit gaan jy vrymaak? Ek vloek. Eers as jy 'n bietjie gewelddadige oukie is, ek het geweld in my, ek het dit in my. My meer is 'n probleem. My meer is 'n probleem. Gaan skryf alles neer. Dis ek hou van mooi vrouens. Ek sukkel skryf hom neer. Ek sukkel om ek hou van mooi klere. Ek het 'n obsessie met die of daai ding pla my. Ek kan nie klaarkom sonder dit nie of ek hou te veel van dat. Al hierdie goed wat jy pla, wat jou pla en wat nie normaal of nie die algemeen is nie. Gaan skryf dit neer. Ja. En dan begin jy oor te bid. Vra die Here om jou vry te maak. En dis nou waar, dis hoe jy moet as kind van God moet kan volhard in gebed. Ja. Volhard in gebed oor hierdie saak. En soos die Here jou vry maak, trek 'n streepie daardeur. Ja. Want daar's ander metodes ook van vrymaking. Maar hierdie is een van die mees algemeenste vorms en ek dink is 'n rarige unieke vorm en maklik vir almal om te gebruik. Weet jy wat? Is hoekom is hierdie vorm eintlik moeilik? Want daar's werk betrokke. En die meeste van ons wil nie werk as dit kom by die koninkryk. Ons wil alles verniet hê. En eerlikheid ook. Ons is nie altyd eerlik nie. Ja, ons sien nie die foute in onsself raak nie. Maar jy moet kan vrykom of jou denke om vry te kan word, want jou denke word gevangene geneem deur die bose in die lewensomstandighede. Die eerlike reine waarheid is nie een van ons of die minderheid van ons is nie gebore in 'n godsdienstige huis waar Abba Vader eerste gestel is. Die meeste van ons is gebore in 'n gebroke huis waar ma en pa geskei het en baklei het en is 'n gedrinkery en 'n geseffer en effery en allerlei nonsens. Jy word in hierdie omstandighede grootgemaak en daai gemors is alles op jou denke, dis op jou hart en jy moet daarvan vry kan kom sodat jou denke daarvan kan vry kom. Jou denke word 'n gevangene van jou omstandighede. En dan jou laaste ene is wanneer jy vrykom. En jy het nou al die proses deur gegaan en jy is besig om vry te kom van hierdie wêreld en jy jouself af te sny van die wêreld. Dan moet jy jou denke begin monitor. Absoluut. Ek dink en 'n maklike logiese metode of manier om dit aan julle daar buite te verduidelik. Meeste van ons het 'n kar.
As jy met jou kar ry en jy vat hom nie dat hy gediens word nie, gaan jou kar nie hou nie. Want daar is sekere goed wat jy moet monitor, daar is sekere goed wat vervang moet word, daar is sekere goed wat reggemaak moet word. Soos wat ek en jy ons denke monitor, die oomblik wat jy agterkom daar is 'n fout of daar is 'n probleem of jy doen weer iets verkeerd, dan stel jy daai probleem reg. En jy hou jou denke skoon en jy hou jou denke reg en gefokus op die regte plek en op die regte dinge. En op die manier hou jy hierdie voertuig van jou skoon en jy hou hom in 'n goeie toestand en jy hou hom dat hy padwaardig is en jy hom kan gebruik. En die beste manier, wat gebeur met 'n kar as jy hom laat staan? Hy gaan tot gronde. Battery word pap. Benjamin se staart. So die selfde ding kom met jou gebeur. Daar het jy ontvang na die Here. Jy stap na die pad nie en jy maintain dit nie. Jou denke moet maar gemaintain word. Dit is daily maintenance. Dit is soos gebed elke dag. Jy moet jou denke maintain anders dan jou denke uitmekaar gaan. Jy gaan weer vrot raak, dood gaan, terug aan die wêreld. Wat s'n maak om jou denke te maintain? Die woord van God. Vul jou denke met die woord van God. Lees sy woord dag en nag, bepeins dit. Ja, daar is 'n tolorde, ons almal lees die Bybel so baie. En ek weet, dit is baie moeilik om die Bybel te lees. Maar hier is die lewende resept wat God se woord maak vry. Hoekom is dit so moeilik om die Bybel te lees en so maklik om die Playboy te lees? Want een is waar, die een bring lewe en die ander bring net allerlei gemors van die bose. En so daar's geen ewigheid. Daar's nie 'n druk of 'n teenstand wanneer dit kom by 'n Playboy lees. Ek weet dis 'n boek op beskerm, dit bestaan nie, maar daar's nie teenstand wanneer jy so 'n boek wil lees nie. Niks, jy gaan geen teenstand kry nie. Waar was jy die lewende God wat in jou woon, dan gaan die Heilige Gees vir jou sê, dan jy gaan aanbid, jy gaan aankla. Maar meeste van ons het die Heilige Gees al so onderdruk in ons lewe dat ons nie eens kan hoor van hom nie. Baie hoor nie eers sy stem nie. So daar's geen teenstand wanneer jy daai boek gaan lees nie. So is baie maklik. Of dalk 'n roman. Jy weet nou 'n vuil boek, jy weet 'n roman. Hy roman. Huisgenoot. Die mense koop elke week huisgenoot om ander mense se skrifstories te luister. Ja. Jy is mal oor die lees van jou huisgenoot van voor en agter deur. Daar's geen teenstand nie. Hoekom nie? Want die Bybel weet jy mors jou tyd, jy raak betrokke en jy vul jou denke met gemors. Die oomblik wat jy die woord van God optel, boom, dan sê die duivel, stop, dan kom daar teenstaan, jy voel nie lekker nie, emosies is ewe skreekie lekker, jy moet dit menslik met jouself en jou verstand kan uitfigure, hoekom is dit so? Want die duivel weet, as jy hierdie boek gaan begin lees, gaan dit jou lewe verander, daar is nie manier dat God nie jou lewe gaan verander, die boek is lewend en kragtig. As jy hom gaan lees, gaan dit lewend en kragtig. Ja, soos 'n tweesnydende swaard. Hy gaan jou mos. En hy maak jou vry. Amen en amen. En dis julle denke. Mag julle denke in die regte plek kry, op die regte lyn gevestig, in lyn met God se woord en mag julle die lewe van God wat hy vir julle beplan het, begin oopsluit in julle lewe sodat julle 'n oorvloedige lewe kan hê. Jy weet, jy kan die armste persoon in hierdie wêreld wees, maar wanneer jy jou denke vry is, voel jy soos die rykste man, want hoekom jy Jesus Christus, wat waardevol, prysloos, daar's nie 'n prys wat ons skaam kan koppel nie. Daai vrede en daai vreugde wat woorde nie kan beskryf nie, is ongelooflik. En mag elkeen van julle dit ervaar. Daar sê, dit bring ons by ons tweede deel van ons program en jy sal onthou, sien God in alles raak. Ons poog om dit by julle te stig dat wanneer ek en jy daar buite rondloop, deur hierdie program begin ons om God in alles raak te sien. Hoe dit werk, ek gaan 'n woord vir julle met julle deel. Die oomblik wat julle dit hoor, pos hierdie program, sit en dink en skryf neer wat dink jy en wat bring dit in jou gedagtes op. Speel weer die program verder en dan kyk jy wat plaas die Heilige Gees in die Here op ons denke. Amen. Okay, ons woord vir vandag. Voels. Jo, ek dink daar is verskriklik baie eintlik verse in die Bybel wat wys na voels toe. Ek weet die Here gebruik veral Arende baie. Jeremia baie vir ons sê dat ons moet opstyg bo ons omstandighede en bo alles in hierdie wêreld en ons moet soos 'n arend bo alles sweef en van bo af neerkyk op alles. So dis een van die dinge wat in my gedagte oppop. Ja. Here kom en hy sê en dit gaan ons versien en hy sê
ek sorg vir elke mossie, soos ek vir elke mossie sorg, hoeveel te meer sal ek nie vir jou sorg? En dit gaan oor brood. Natuurlijk is hier nie die vleeslike brood, maar sien die Here sorg ook vir ons geestelike brood. En hy maak die vergelyk van voeltjies, hy sê, weet, kyk, ek sorg vir die voeltjies, en as ons daar nog gaan kyk, waar kry die voeltjies dat kos? Ja, in die natuur, die Here. Jy sien toch nie elke tweede dag drop hier voeltjie in die boom uit, ons brood het nie, ja. Van armoede nie, wrinkel siekte, wat ook al, hinkel, pinkel siekte na die voels, want hulle brand siek en arm is nie. Die Here voorsien, en is van die selfde siening, waar ons kyk na die die mossie en hoe die Here na hom voorsien, dat ons moet weet, dat God sal na jou kyk, hy sal voorsien, maar jy moet hom nou onvoorwaardelik aanneem, onvoorwaardelik vertrou, en dan sal hy sal vir jou voorsien. Israel het hy manna voorsien, in die hemel, in kwartels. Ja, elke dag. En hy het vir hulle 'n vuurkolom in die nag gestuur, en 'n wolkolom in die dag, so hy het nie eens, as ek uit te gaan temperatuur het en toaan gaan, soos hy het soma, eindelijk is ek in die, ek in die mooie ding, was het eindelijk die eerste GPS in die Bybel gewees, is hierdie vier kolom in die aand en die wolkkolom in die dag. Volg met die vier, volg met die vier. En in die dag word die aircon verlaag gesit, en ek meen, die wolk blok die son uit. Ja. So, dit is definitief baie cooler. Ja, dit is beskerming. Dit is beskerming. Emosie, daar's 'n stukkie in die woord wat sê dat ons moet pas op, ons praat, en dis nou vooral vir mense wat lief is om te skinner, en hierdie versie lees so dat, jy moet nie eens in die gedagte die koning vervloek nie, want die voeltjies gaan die neus oordra. Nou, hier word voeltjies, sal dus uitbring. Hier word voeltjies nou vergelyk met bose geeste, en dan bose geeste kom, hulle lees jou gedagtes, vir die wat gewonder het of hulle jou gedagtes kan lees, hierdie versie spesifiek sê dat die voeltjies lees jou gedagtes en dan kom by wat jy sommer in jou gedagtes skinne en dink, kom uit by mense. Ek weet hoe die bose jou gedagtes lees, so ek kan vir jou sê, daar's sekere tye in jou lewe waar die duiwel ongetwyfeld jou gedagtes gaan kan lees en presies weet wat in jou gedagtes aankom, en dan is daar tye wat hy niks kan lees en glad nie weet. Alles gaan afhang van jou denke. Jy sien, wat gaan aan met jou emosies? Is jou emosie op die regte plek? As jy op die regte plek is, dan weet ons, daar is jy nou iets boos dan verbonde of dan gekoppel nie, dan kan jy nie toegang tot jou denke. En jy moet al gemors en molie rond, want geloof vir my, dis die magneet gedeelte. Daai denke is weer magneet vir gemors. As jy dink aan gemors, dan trek gemors. Nee, omdat daai denke van jou oop is, en hier sal my nie terug op die denke, omdat daai vesting van jou oop is, dan het daai demon toegang en beheer oor jou liggaam en oor jou denke. So, ek het nie oor gepraat, en dit is, ek wil nie die mense confuse, dit is nou weer die hele teaching op sy eie. En al wat ek wil sê is, definitief is al tyd waar die duivel jou gedagtes kan wees. Absoluut. Jy word gemonitor. Want hy wil nie hee dat jy in die waarheid met uitkom, hy wil nie hee dat jy met Jesus met uitkom. Sweef soos een arend, die lekker ding van die arend is in die woord van God praat met gereeld met ons oor, dat ons vergelyk word met die arend. En interessant genoeg is, die arendse swakpunt is een slang. Want een slang kan by sy nes uitkom. Dis enigste wat by sy nes, hy maak sy nes al bo in die kraanse. En al wat by sy nes kan uitkom om die eiers te kan eet, of selfs hom aan te kan val, is een slang. Want een slang kan teen een stijl helte opseil, en jy met die kraans opgaan. En die slang word van die genesis af, word dit verteenwoordiging van die duivel. So ek en jy is arende, ons moet arende vir die Here word, en wanneer ons sweef, die arend sweef op die lug, ons moet nie sweef in ons eie krag nie, ons moet sweef in die krag van die Here, in Christus Jesus. En dan moet ons, in spuite van die feit dat jy by die Here is, en in spuite van die feit dat jy sweef soos arend, en jy is in die krag van die Here Jesus Christus, dan moet jy nog steeds uitkyk vir een bose element, die slang, want hy kan meer nes uitkom, hy kan infiltreer. En hier wys die Heilige Gees nou vir my iets, omdat ek en jy vergelyk word met die arende, waar is die arend sterk? In die lug. In die lug. Waar is die slang sterk? Op die grond. So wanneer ek en jy hierdie slang aanvat, wat moet ons met hom doen? Ons moet hom opkel en hom in die lug opvat. Want dis waar ek en jy sterk is. Ja, amen. Dan moet ons om daar aanvat, en dan val ons om ons verpletter om op die klippe onder. Ja.
En ja, die voels. As ons dink aan voels, dan dink ons definitief van die arendvrou. Die manier hoe die arend sy kindertjies groot maak en leer vlieg. Word opgetel en word uit die nes uitgegooi. En dan net voor hy die grond tref en sal splat, dan vang hy maar. En so leer hulle om nou self te vlieg. En ek dink die Here doen dit maar met ons ook. Hy skop ons uit die nes uit. En dan voel ons partyke die Here heeltemal van ons vergeet, maar as hy besig om ons te laat leer om self te vlieg, want ons moet nie onafhanklik van die Here wees nie, maar ons moet kan leer om dinge op ons eie te kan doen. Ons het geestelike krag nou in dieselfde oomblik. Ja, ons moet hom soek in al ons wees sodat ons baie vir ons gelyk maak, maar ons moet geestelik sterk kan staan. Ons moet weet dat jy moet kan bid vir genesing. Jy moet verklaring doen oor jou genesing. Jy moet verklaring doen oor die toekoms. Dit is goed wat jy moet weet. Goed wat in plek moet kom vir jou om 'n suksesvolle kind van God te wees. Ja, ons moet onthou ons is prayer warriors. Ons is prayer warriors. Ek en jy geestelik sterk is nie, kan ons nie vir mekaar bid nie. Ons kan nie mekaar help nie. Ons kan nie mekaar ondersteun nie. Ja. So ek en jy moet 'n geestelike groei kry en ons moet geestelik sterk raak dat ons op die regte vlak kan kom dat die Here ons kan gebruik en aanwend. Ja. So ek dink die gedagte van die mossies wat so in die water skoot, wat so speel in die water. Ja. Mag ek en jy soos die mossies in die Heilige Gees speel. Amen. Heilige Gees ons soos daai water. Ja, ons so toelaat om so oor en deur en oor ons te vloei. Terwyl daai mossies so in die water speel, lyk hulle eintlik asof hulle gelukkig is. Ja, asof niks hulle kan pla nie. En hulle kyk amper nie eens om hulle nie. Dis gewoon maar die predators wat hulle kom vang, want hulle is alweer so. Maar dit is so lekker vir hulle om in die water te bad en te speel. En dit moet vir my en jou net so lekker wees om te ontvang te word met God se liefde. Amen. En die Heilige Gees. En mag elkeen van ons sweef soos 'n arend. En sweef bo die omstandighede uit, sweef bo jou verwagtinge uit en besef dat jy is waardig van nie omdat ek so sê nie, nie omdat Koos so sê nie, maar God sê, amen. Jy is waardig want ek het jou gekies om my kind te wees. En jy is gemeene wees. Jeremia 29:11. Want hy wil ons met 'n goeie lewe hê. Goeie en welgevallige lewe hê. Goeie en welgevallige lewe. Dis die planne wat hy vir ons het. Ja. God se plan vir jou is nie van nee. Vrees en angs en welbevoer en al daai nonsens nie. Dit is alles vir die wêreld. So kom ons verander onsself, kom ons verander ons denke. Ons maak ons self oop vir die Here, gee ons self oor en ons begin sweef soos arend, vry van alles. Amen. Amen. En dit is ons program vir vandag. Koos, gaan jy vir ons afsluit? Sekerlik. Kom ons buig die hoofde en ons sluit die oë. Abba Vader Here, ons staan met dankbare harte voor U Here. Dankie Here dat ons weer vandag tyd in die woord kon spandeer. Dankie Here dat U ons groot voorsiener is, Here. Dat U ons vergelyk met arende, dat ons kan opstyg en sweef en kan uitstyg bo ons probleme, bo ons omstandighede. Bo alles wat ons plan, alles wat ons vashou en vasketting aan hierdie wêreld, Here. Dat ons kan besef ons is koningskinders. Dat ons kan vrykom van hierdie wêreld en sy aanloklikhede. Dat hierdie sonde nie meer beheer het oor ons nie, Here, maar dat ons bruikbaar en kan sterk staan in die koninkryk en dat U ons kan gebruik elke dag, dat ons kruis sal opneem, Here, en dat ons U sal volg, dat ons elke dag sal streef na heiligmaking en dat ons sal poog om meer en meer en meer soos U te wees, ons Here Jesus Christus. Ons dankie daarvoor, Here, en ons is bly om U kinders en trots om U kinders genoem te kan word. Ons dankie daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. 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 Julle moet 'n wonderlike week verder hê en ons sien julle volgende week. Baie dankie dat julle saam met ons kom kuier het. Ek groet julle met Jesus liefde en mag julle week en julle naweek baie geseënd wees en sien julle volgende week. Totsiens.